Wanneer ons praat oor die lewe na die dood, of wanneer ons praat oor die vraag wat gebeur met ons geliefdes wat gesterf het, of wanneer ons vra wat gebeur met ons wanneer ons sterf, dink ek is dit belangrik dat ons in ons gedagtes dit wat die Bybel vir ons leer, ter harte sal neem. Dat ons nie dit wat mense sê ons eie sal maak nie. Dinge byvoorbeeld, ek het al baie begrafnisse gehou en dan praat mense na die begrafnis en dan sê hulle dink nou aan hulle geliefde wat hulle verloor het, maar ten minste weet hulle nou, hulle sit lekker in wyn drink saam met so en so wat ook al gesterf het. Of hulle sal dinge sê soos hulle weet, hulle speel nou lekker hemel in die golf in die hemel, of hulle doen nou dit lekker, of hy vang nou vis, en mense het al hierdie persepsies oor die lewe na die dood. En wanneer ons kyk na die lewe na die dood, sê Paulus vir ons baie duidelik, dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor God. So wanneer ons doodgaan en in die hemel is, gaan dit nie oor ons nie. Dit gaan nie oor wat ons doen nie. Dit gaan nie meer oor of ons onsself kan uitleef en of ons aardse dinge kan doen nie. So wanneer ons doodgaan, moet ons onthou, is ons in die onsigbare wêreld wat ons nie met hierdie oë kan sien nie. Paulus beskryf dit in 2 Korintiërs 4 van vers 16 tot 18, dan sê hy, ons oog is nie meer op die sigbare dinge gerig nie, want die sigbare dinge is tydelik. Dinge soos golf en wyn drink en saam kuier en saam speel en lekker dinge doen, is tydelik en dit gaan verby. Dan sê Paulus, maar ons oog is op die onsigbare gerig, want dit is God. Op die dinge wat ons nie kan sien nie, maar wat ons kan weet. Want geloof is om te glo in dit wat jy nie sien nie. So wanneer ons in die ewige lewe ingaan, weet ons op aarde, ons kan dit verstaan en interpreteer deur middel van ons geloof. Maar ons kan nie die bril opsit van hierdie wêreld en sê, ek kyk deur my wêreldse bril, en nou op grond van my wêreldse bril verklaar ek wat met my geliefde in die hemel gaan gebeur, of wat met my gaan gebeur nie. Dit is 'n verkeerde benadering. Die regte benadering is om te sê, ons het in die eerste plek 'n tent woning. Ons liggame is 'n tent waarin ons tydelik woon. Dis die eerste punt wat Paulus vir ons hier maak, dat hierdie tentwoning op 'n stadium opgebreek gaan word, en dis ons liggame. Op 'n stadium gaan hierdie tent nie meer bestaan nie. Met ander woorde, almal van ons wat hier sit, gaan doodgaan. Ons gaan sterf. Nie een van ons gaan vir altyd hier op aarde lewe nie. En dit is 'n harde realiteit waarmee ons moet vrede maak, en iets wat ons nie uit die oog moet verloor nie. Want Paulus sê later, ek wil so lewe, terwyl ek leef, dat ek God se wil doen, dat ek nog steeds gehoorsaam is aan hom. So die tentwoning gaan opgeslaan word, ons gaan die kampterrein verlaat, en ons gaan terug huis toe. Dit is die beeld wat Paulus wil gebruik. Ons gaan die kampterrein verlaat, en ons gaan terug huis toe. Jesus sê in Johannes 14, dat hy vir ons plek gaan voorberei. In die huis van sy Vader is daar baie woonplek, sê Jesus. En hy gaan vir ons die plek voorberei. So in geloof kan ons sien dat ons by die Here is. In geloof sien ons ook Openbaring, die laaste 2-3 hoofstukke, oor die nuwe Jerusalem, die nuwe stad, die nuwe hemel, die nuwe aarde, sien ons in geloof 'n prentjie van hoe dit gaan lyk wanneer ons by God is. Ons sien die nuwe Jerusalem, die muur is 144 meter hoog, hy's 'n paar duisend kilometer lank en breed en hoog, as 'n illustrasie dat ons in die tydelike wêreld iets kan sien van die grootheid van God. Al is dit net 'n loergaatjie, al is dit net 'n sleutelgaatjie, wat ons kan sien hoe die hemelse woonplek gaan lyk. Met ander woorde, groter as wat ons dink, meer as wat ons onsself kan verbeel, anders as wat ons op hierdie stadium dink. So groot is dit om in die hemel te wees. Ons lees in Openbaring dat die hemel 'n plek is waar daar nie nut of enige nodigheid is om kandelare of lig of enigiets te hê nie, want God se lig sal die hele plek vul. Lees ons in Openbaring. So kan jy in jou geestesoog daai prentjie net sien, dat God se heerlikheid so omvangryk en so groot en so almagtig is, skryf ons skrywer in Openbaring dat ons nie 'n lig nodig het nie, want God se lig sal alles verlig. So ons gaan die tentwoning verlaat en ons gaan na ons ewige woning toe. So terwyl ons in hierdie tent woon, hierdie liggaam,
dink ons soos mense wat kamp. Dis baie beperk in 'n kampterrein. Alles is nie daar nie. Al jou lieksede is nie daar nie. Jy het so min as moontlik of soveel as moontlik saamgevat van wat by die huis is, maar jy kan nie jou huis saamvat nie. Jy kan nie. En daarom kan jy nie uit 'n kampterrein na die lewe kyk soos wat jy vanuit jou ewige woning kyk nie. As jy weer in jou huis instap, dan is jou sitkamer groter as die karavaan of jou woonkamer is groter as jou tent en dan stap jy heeltemal in 'n ander omgewing in. En dit is wat Paulus hier vir ons wil sê. So wanneer jy doodgaan, is daar 'n oorgang wat gaan plaasvind. So ons weet dat hierdie oorgang vir elkeen van ons wag. Maar nou kom die belangrike ding, wat gaan gebeur wanneer ons hierdie oorgang het? As ons die ewige moet instap, wat gaan met ons gebeur? Hoe weet ons dat ons vanuit ons tentwoning in die ewige woning kan instap? Is dit iets wat ons vanselfsprekend aanvaar? Dink ons almal ons het 'n kaartjie hemel toe omdat ons in die kerk sit of omdat ons Jesus ken? Het ons 'n ticket to heaven geloof wat ons dink ons het Jesus eendag aangeneem en intussen idle ons maar net so deur die geloof? Is ons toegewyde gelowiges? Met ander woorde, wat gaan met ons gebeur as hierdie tentwoning opgeslaan word? Waarheen gaan ons? En kan ons dit met geloofsekerheid sê? Almal wat hom aangeneem het, Johannes 1 vers 12, het God die reg gegee om kinders van God genoem te word. As jy Jesus aangeneem het, het jy die reg om sy kind genoem te word. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. So die groot vraag vir my en jou, wat ons regtig ernstig oor moet dink in ons lewe, daagliks ernstig aan moet dink, is, wat gebeur met my wanneer my tentwoning opgeslaan word? Dit kan skielik gebeur. Dit kan met 'n kroniese siekte gebeur. Daar's baie verskillende maniere wat ons hierdie tentwoning moet verlaat. Is ons reg daarvoor? Dan lees ons verder in 2 Korintiërs 5 dat die Heilige Gees die waarborg is. Die Heilige Gees is soos 'n verloofring wat ons gekry het. Want wanneer jy die verloofring opsit vir jou meisie en skielik raak sy jou verloofde, dan is daar groot dinge wat kom. Dan is daar 'n verwagting dat iets groters gaan gebeur. Daar gaan 'n troue wees. En onmiddellik dink mense aan 'n troue, jy dink aan 'n familie, jy dink aan kinders, die oupas dink al aan kleinkinders en die oumas. So ewe skielik dink jy aan 'n klomp dinge wat nog nie eens gebeur het nie. En dit is die beeld wat Paulus hier gebruik. Die Heilige Gees is soos 'n verloofring wat jy op jou vinger het. Dis 'n pand. En daardie pand is 'n waarborg dat daar iets baie groters is as wat jy nou aan kan dink. En daarom sê Paulus ook in 2 Korintiërs 4 van vers 16 tot 18, sê hy, die swaar kry in hierdie lewe gaan verby. Maar dit loop vir ons op iets uit wat alles verre weg oortref. Met ander woorde, dit wat ons hier ervaar, is eintlik maar baie beperk. Is maar baie klein. So in 'n wêreld van humanisme wat alles oor die mens gaan en hoe jy jouself publiseer op sosiale media en hoe jy kommunikeer en in beheer is op jou foon en jou eie lewetjie leef en ons eie wêreldjie in ons kop het en ons eie klein wêreldjie waarin ons beweeg lewe, moet ons erken voor God dat dit 'n baie beperkte lewe is. Dat dit eintlik 'n baie klein wêreldjie is waarin ons leef. Die aarde is 'n baie klein plekkie om in die ganse heelal op te woon, wat nog van een mens. Die tentwoning gaan afgebreek word, maar ons het 'n belofte van die ewigheid. Ons het 'n belofte. Ons het 'n belofte van God dat die heerlikheid sal kom. So in die eerste plek gaan dit oor die tent wat afgebreek word en oorgaan na 'n ewige woonplek toe. In die tweede plek gaan dit oor die Heilige Gees wat die verloof soos 'n verloofring is, 'n belofte dat iets baie groters gaan gebeur. Die Heilige Gees verseker jou, vertroos jou, gee vir jou geloofsekerheid, help vir jou in jou lewe, staan jou in jou swakheid by
En die waarborg wat ons het, weet ons, daar's groter dinge op pad. In die derde plek weet ons dat die heerlikheid wat wag 'n toekoms is met God. So wanneer ons in ons geloofsoog kyk na die lewe na die dood, dan moet ons die toekoms sien saam met God. Daar's nie meer 'n toekoms saam met die mense rondom ons nie. Daar's nie meer 'n toekoms soos ons hom op aarde het met golfbane en wyn en al die goeders wat mense tydens begrafnisse wil noem nie. Daai lewe is verby. Ons lees daarvan ook in 2 Korintiërs 5 van vers 16 en 17. Iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die oue is verby. Kyk, die nuwe het gekom. In Openbaring lees ons dat daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde is. En dan sê die Here self in Openbaring, kyk, ek maak alles nuut. Ek maak alles nuut. Die toekoms is 'n plek wat nuut is. Nuut vir elkeen van ons. So die gordyne word vir ons oopgetrek oor ons toekoms. Dit is om in die heerlikheid van die Here te deel. Wat doen mense in die hemel? Die waarvan ons weet. Ons weet van Lazarus en die ryk man. Ons weet Lazarus is in die hemel by Vader Abraham. Dit gaan met hom goed, hy's rustig, hy het nie probleme nie. Ons weet die ryk man het groot probleme. Hy staan in die hel. Hy vra dat Lazarus vir hom 'n bietjie water bring want hy kry baie swaar. En dan sê die ryk man ook, Abraham moet asseblief vir Lazarus stuur om sy broers te gaan waarsku. Dis die gelykenis wat Jesus vertel. En dan sê Abraham vir my, niemand wat hier is kan aarde toe gaan nie. Niemand wat daar is kan praat met die mense op die aarde nie. Hulle het die wet en die profete, lees ons daar. Met ander woorde, hulle het die Bybel. Almal het die Bybel. Hy's op jou foon gratis beskikbaar. En daar kan jy als lees. Wat meer het jy nodig? Maar ons weet dat die ryk man baie swaar kry. Ons weet dat hy in 'n baie moeilike posisie is. So sy ewigheid is 'n ewige verdoemenis. Dan sien ons in Openbaring, wat doen mense in die hemel? Wat doen mense in die toekoms as ons by God is? Hulle aanbid die Here. Ons lees dit in Openbaring op 'n paar plekke hoe die mense net God verheerlik. Dit gaan nie meer oor die mense nie. Die tyd van die mens is verby as jy dood is. Die tyd van God breek dan volkome in jou lewe aan. Nou dis 'n wonderlike belofte en 'n vooruitsig. So die derde wat ons gesê het is die heerlikheid wat wag is 'n toekoms met God. Dan sien ons verder in 2 Korintiërs 5 dat die dood oorwin is. Met ander woorde, die dood is nie 'n muur nie. Die dood is 'n deur waardeur ons gaan. Die dood is oorwin deur Jesus Christus. Dis nie 'n muur waarin ons vasloop nie. Dis nie 'n ding wat alles eindig nie. Die dood is vir ons 'n deur na God toe. Die dood is oorwin. Daarom kan ons saam met Paulus sê, dood, waar is jou angel? Want die angel van die dood is getrek. Daarom wanneer ons geliefdes verloor in die dood, treur ons nie soos ongelowiges nie, sê Paulus in 1 Tessalonisense 5. Maar ons treur soos mense met hoop. Ons het 'n hoop op die toekoms. Ons het 'n hoop op die Here. Ons het 'n hoop dat hierdie wonderlike nuwe wêreld van ons ook waar is. En daardie hoop is Christus. So ons kan sterf op aarde en ons weet waar ons is. Ons kan verseker geloofsekerheid hê. Want die Heilige Gees help ons daarmee. Die Heilige Gees bid ook namens ons. Ons lees dit in Romeine 8 vers 26 en 27. Dat die Heilige Gees met versigtinge vir jou intree wat jy self nie eers kan sê nie. Want voor die dood sug ons en kry ons swaar. Romeine 8 skryf daaroor. Paulus skryf in Romeine 8 daaroor. Hy skryf ook in 2 Korintiërs 5 daaroor dat ons sug. Ons kry swaar. Want om hierdie liggaam te lewe is nie maanskyn en rose nie. Om in hierdie liggaam te lewe hier op aarde is nie altyd die beste nie. Dit is nie. Ons sug. Die Heilige Gees sug saam met ons. Tot die skepping sug. Want tot die skepping kry swaar. Kyk hoe lyk dit in die wêreld. Kyk hoe gaan dit met die skepping. Paulus skryf in Romeine 8, die skepping sug saam met ons.
en sien uit na die dag wanneer die Here gaan kom bekend maak wie sy kinders is. Die Heilige Gees sug saam met jou. Hy bid namens jou. Die dood is oorwin. So ons gaan absoluut in oorwinning instap en in die ewige lewe instap wanneer ons sterwe. Dit is 'n tragiese situasie wanneer iemand sterf en niemand weet waarheen daardie persoon is nie. Ek moes al 'n paar keer sulke mense begrawe en die harde realiteit was dat ek dit op die begrafnis moes noem om te sê niemand weet of hierdie persoon se saak met die Here reg was nie. Dit bring ook 'n probleem vir die familie. Want hoe gaan jy jouself troos as jy nie weet waar jou geliefde tot in alle ewigheid is nie? Ons vertroosting as kinders van die Here is dat ons aan hom behoort en dat ons weet ons is aan hom uitverkoop. Ons is sy kinders en as ons sterwe, gaan ons na hom toe. As ons ons geliefdes verloor, gaan hulle na hom toe. Dis nie net 'n soothsaying sinnetjie wat mense tydens begrafnisse moet sê van hy's by die Here of sy's by die Here want hulle sê ons kan nie dit sommer net sê nie. Ons kan nie dit sommer net sê om onsself ons gewete te sis nie. Daar's 'n harde werklikheid daaraan. Of mense ken die Here of hulle ken hom nie. Of hulle gaan na hom toe of hulle gaan nie na hom toe nie. En daarom kom Paulus en hy sê vir ons, maar ons het die versekering dat die dood 'n deur is, nie 'n muur nie. Paulus sluit af en dan sê hy hier in 2 Korintiërs 5 se laaste gedeelte, ek wil die tyd wat ek nog op aarde is, God se wil doen. Terwyl ek nog 'n kans het en terwyl ek lewe. Kyk net hoe vinnig gaan die lewe verby. Kyk net hoe vinnig is elke dag verby. Nou kyk ons terug, ons is al oor die helfte van die jaar. Die tyd vlieg. Daarom sê Paulus wil hy doelbewus daarna strewe om gehoorsaam te wees aan God. Hy wil doelbewus die Here se wil doen. Hy wil doelbewus gehoorsaam wees. Hy wil doelbewus gaan uitvind wat God se roeping is. En nadat hy dit besef het, wil hy doelbewus voortgaan om die goeie nuus uit te lewe. Geloof wat nie oorgaan in dade nie, is dood, sê Jakobus. As ons dade nie wys wat ons glo nie, verklap ons onsself dat ons nie in 'n lewende verhouding met God leef nie. Maar wanneer ons dade dit bevestig, dan weet mense ook dat ons glo. Niemand van ons is perfek nie. Niemand van ons is volmaak nie. Paulus het gesê hy is 'n groot misgeboorte. Ons lees daarvan in 1 Korintiërs. Dan sê hy is die grootste misgeboorte van almal. Hy is die grootste sondaar. Dit wat hy moet doen, doen hy nie en dit wat hy nie moet doen nie, juist dit doen hy. Hy sê almal ontbreek aan die heerlikheid van God. Maar een ding weet ons, en dit is dat die Here Jesus ons red uit daai posisie uit. En dit is ons hoop en dit is ons vertroosting. En daarom moet ons soos Paulus weet, eendag gaan die Here Jesus Christus oor ons uitspraak lewer. Oor alles wat ons gedoen het. Of dit goed was en of dit sleg was. En dit is die wake-up call waarmee hy vir ons afsluit, vir ons almal wat nog lewe. Dit is die wake-up call. Ons gaan voor God se regterstoel staan. Oor alles wat ons gedink, doen en sê het. En alles wat ons nie gedink, doen en sê het nie. Ook. En hiermee wil Paulus vir ons leer dat ons koppe reg moet rad oor die lewe na die dood. Maar bovenal dat ons seker maak, ons is reg. Ons is nie groter as die spel nie. Ons is baie meer weerloos en broos as wat ons dink. So kom ons gaan in as gelowiges met die vaste wete dat ons gered is, dat ons die ewigheid ingaan, dat ons hierdie wonderlike toekoms het saam God wat ons al kan sien, ons het so loergaatjie in die Bybel. Dat ons weer daai toekoms wag. En omdat daardie toekoms wag, gaan ons nou reg lewe. En dit is waarmee Paulus vir ons huis toe stuur met dit in gedagte.